hartlike goeienaand aan almal en dit is 'n lekker rustige Vrydag aand. Dit is weer tyd vir In die Tonnel. Ons kyk na sport wat die naweek plaasvind, môre, oormôre en ook nog van dit wat maandag plaasvind. Dit is plaaslik en internasionaal. Daar's nie rugby nie. Ons was lekker bederf vir klomp rugby tussen die Springbokke en die All Blacks. Hulle speel weer of die Springbokke speel weer volgende naweek teen Australië in Australië en die All Blacks speel tuis teen Argentinië. So daar's nie baie narkies in Biltong waaroor ons gaan praat hierdie keer nie, maar narkies in Biltong kan nog steeds gebruik word vir lekker klap rugby en skoolrugby in Namibië. Môre groot klap rugby en groot skoolrugby. Maar ons gaan weer uitkom as Andrew Poelman so 'n bietjie later in die program daaroor gaan gesels. Maar kom ons begin met sokker. Ons gaan ook 'n bietjie praat oor tennis. Daar's tennis, internasionale tennis in Amerika. Groot boks, dit is Anthony Joshua wat boks teen Alexander Usyk. Hulle klim deur die toue daar in Saudi-Arabië vir 'n swaargewig titelgeveg. Ons gaan daarna ook 'n bietjie kyk wat daar gaan gebeur. Golf, dis die FedEx uitspeel. Ons sal daarna ook kyk so 'n bietjie later in die program. Kom ons begin met sokker. Dit is weer Bruce Naden wat vir ons bietjie gaan vertel wat hy dink kan gebeur in die Engelse Premierliga. En dit was 2 naweke wat daar al sokker was en die groot nuus is maar Manchester United wat heel onderaan 20ste op die puntlys is op hierdie stadium. Dis nie 'n goeie begin vir nie. Liverpool ook 12de, Manchester City wat voorloop eerste is na 2 weke. Hulle en Arsenal is onoorwonde. Maar kom ons hoor wat sê Bruce Naden. Hy is was ook betrokke by Leicester City in 'n amptelike hoedanigheid daar in Engeland. Hy ken Britse sokker en hy begin sommer praat. Ek hom eerstens 'n bietjie uitgevra oor Manchester United se begin. So hierso is Bruce Naden. I think extremely alarming times for Manchester United supporters, players, coach and club. It's the last time they were in this position after 2 games. They went on to be relegated as, if my memory serves me right, back in the 1970s, I think they got relegated. Good chance they're going to lose to Liverpool this weekend. It's a club in serious crisis, and it's been coming for a long time. I think we're beginning to see now it's actually got nothing to do with the coach. They've got a top coach here. They've had top coaches before. It's got to do with the leadership and the culture of the club. Having said that, they've still got a lot of quality players. But before we went on air, we were saying it's not so much that they've lost 2 games, it's who they've lost to, with all due respect to Brighton and Brentford, and the manner with which they have lost that should be of real concern. You know, I think West Ham are still top 6, top 7 contenders. They've lost their opening 2 games, but they haven't played badly. And the overall trajectory of West Ham is overwhelmingly positive, whereas in Manchester United case, it feels like an oil tanker that has been slowly heading in the wrong direction for a decade. So very alarming times for Manchester United. Looking at the other side of the coin, it's almost from the beginning teams chasing Manchester City. It seems like the script that we've seen before straight away. I think many of us feared the worst, that what has been a 2-horse race, 3-horse race in recent years would become a 1-horse race with the signing of Haaland, and the early indications are that Manchester City might just have signed the greatest striker of his generation. And to think that they won the league title last year without a number 9. And they've now signed a goal-scoring machine. So, yeah, it's very difficult. I thought Liverpool might, but it is early days. But their 2 draws already making it difficult to look beyond Manchester City. Arsenal, good start. Other unbeaten team, Bournemouth away. That's all the games will be challenging, but that's a game they can win. I think no disrespect to Bournemouth, but they haven't made really significant signings. I do think of the newly promoted sides, they're the one that's going to struggle the most despite their opening day win against Villa. Arsenal, on the other hand, have signed extremely well, and they've added quality where they needed to add quality. I think the signing of Jesus along with Zinchenko, both from Man City, and 2 players who look good at Man City, but now look world class in the opening games for
Arsenal. I think they've signed very well. I think that's a club after a number of years of relative struggle who seem to be heading in the right direction. I think if you're an Arsenal fan, you've got reasons to be optimistic. Ja, dan Bruce Naden en Manchester City gaan verseker moeilik gevang word vir hierdie jaar, sommer so vroeg in die jaar is dit duidelik vir al met Haaland, hulle nuwe aanvallende speler wat van hierdie seisoen by hulle is. Maar Tottenham Hotspur en Chelsea het ook 'n goeie begin gehad vir die toernooi. Hulle het of die kompetisie, hulle die afgelope naweek te mekaar gespeel, baie emosievolle wedstryd gewees. Daar was 'n klomp insidente van die twee afrigters. Dit is Thomas Tuchel en Antonio Conte wat so 'n bietjie gestry en gestamp het dan na die eindvlek en daar's 'n bietjie hare getrek ook op 'n stadium van die spelers. Maar ek het ook vir Bruce gevra wat hy dink van Tottenham Hotspur en Chelsea se kanse in hierdie seisoen. Hierso is weer Bruce Naden. Let's just say that it's not unusual for the Tottenham-Chelsea game for emotions and passion to overspill into something a little bit more toxic. So there's previous in that local derby. Despite the fact that was a draw, though, I did feel that Chelsea looked much the better side for huge parts of that game. They have been spending significantly with the new ownership, and they look like a very strong side. I thought it was an important test for Spurs because they've made huge improvements under Conte. They've made some really good signings. I think their front three are as good as anything in the Premier League now. And I did expect Tottenham to win that game and possibly dominate it, and they didn't. And so, yes, it's only one 90-minute game, but I think there were really positive signs there for Chelsea. But it looks like a 5-horse race for those Champions League spots. So out of the big six, I'm not putting Manchester United in that equation. It's a big game for them against Liverpool. Win that and you're back, but losing that 3-0 after 3 games would be devastating. Yeah, look, again, there's previous history of the underdog in that game putting off a result, but I mean, there are no indications from the first 2 weeks of the seasons, despite Liverpool only drawing the first 2, that you would expect anything other than a Liverpool win. And this might come back to haunt me when Manchester United play a low block, only have 20% possession and win 1-0 on the counter. But I really do think Liverpool are going to have too much for them. Dit is 'n mening daarvan Bruce Naden, ons sokkerkundige. Lekker sokker om na uit te kyk, die Engelse Premier League gaan. Veral maandag se wedstryd tussen Manchester United en Liverpool gaan baie belangstelling wek. Koos by sokker, dit is die Wêreldbeker onder 20 vroue toernooi wat tans plaasvind in Puerto Rico en dit is die kwartfinale wat nou plaasvind. Dit is Sondag, is dit Spanje wat speel teen Mexico en dan is dit Colombia wat speel teen Brasilië en dan is dit Maandag is dit die Nederland wat speel teen Nigerië wat Afrika se vlag swaai, die enigste span wat die kwartfinale gemaak het. Ghana het uitgeval en dan is dit Japan wat gaan speel teen Frankryk en daai wedstryde is Maandag. Ook vinnig cricket, daar's 'n lekker cricket reg oor die wêreld. In die eendag reekse is dit Zimbabwe wat tans speel teen Indië wat in Harare speel. Eerste wedstryd het Zimbabwe verloor met 10 paltjies. Hulle gaan hierdie naweek weer speel. Dit is Sondag en Saterdag en Maandag wat hulle weer gaan volgende speel. So môre is hulle weer in aksie. Dit is Zimbabwe teen Indië. Vandag al is dit Wes-Indië en Nieu-Seeland wat hulle tweede eendag wedstryd speel. En dan is daar groot toets op Lords. Dit is Engelse lekker 5-dag cricket. Die Proteas wat speel teen Engeland en in Suid-Afrika wat 'n voorsprong van 162 lopies het op die eerste beurt teen Engeland. Môre is dag 4, Sondag dag 5. Kos wat advertensiebreek en as ons terugkom dan praat ons nog internasionale sport.
Welkom terug in die Tonnel en is 'n lekker Vrydag aand. Ons kyk weer na sport wat die naweek plaasvind môre en oormôre en ook van dit wat maandag plaasvind. Ons sal kyk na sokker, ook na cricket en daar's 'n baie internasionale sport wat die naweek ook plaasvind, ook plaaslik. Andrew Poelman gaan nou 'n bietjie verduidelik van lekker skole rugby en klap rugby wat bygewoon kan word in Namibië môre. Maar kom ons gaan aan na tennisnuus. Groot internasionale tennis in die opbou na die Amerikaanse Ope wat die 29ste van Augustus gaan begin in New York. Dit is die Western and Southern Open wat kampioenskap wat tans gespeel word in Cincinnati in Amerika. Meeste van al die topspelers in die wêreld in aksie daar. Die vroue afdeling is meeste van die keer uit, veral Iga Swiatek van Pole, die nommer 1 gekeerde gunsteling. Sy is uitgeskakel vroeg. Emma Raducanu ook wat die Amerikaanse Ope gewen het laas jaar ook uit in die toernooi. Wat oor is Jessica Pegula en ook Madeline Keys, twee Amerikaners wat baie goed doen. Hulle gaan ook in die Amerikaanse Ope waarskynlik van die gunstelinge wees. Hulle het 'n goeie kans om deur te gaan na Sondag se eindstryd. In die mansafdeling, Daniel Medvedev, die nommer 1 gekeerde, Stefanos Tsitsipas nommer 4 en ook Carlos Alcaraz. Hulle is almal deur na die kwartfinale. Carlos Alcaraz speel teen Cameron Norrie van Brittanje in die kwartfinale en Daniel Medvedev wat teen Taylor Fritz van Amerika in aksie was. Rafael Nadal, die ervare Rafael Nadal het ongelukkig uitgeskakel in die toernooi. Hy het teen Boran Borčić verloor van Kroasie en dit is hy sukkel nou vir 'n tydjie met 'n maagspierbesering wat hy opgedoen het en dit was in 3 stelle wat hy verloor het. So miskien sal hy nog steeds in aksie wees in die Amerikaanse Ope. Maar kom ons hoor wat sê hy self. Daar's met hom gesels net nadat hy Borčić verloor het. So hierso is Rafael Nadal. I mean, easy to say that if you are not able to play a little bit more aggressive under these circumstances and to take a little bit advantage on the opportunities, then this kind of things happens. So you lose, you move forward. I know the way. The main thing for me is stay healthy. Have been a difficult injury to manage, to be honest. The last month and a half haven't been easy because having a tear on the abdominal, you don't know when it's 100% over the thing, so that affects a little bit in terms of not sure if you are able to try your best in every serve. You know, I said before the tournament, no, I need to take it step by step, and happened, and that's it. Well done for him. En dan Rafael Nadal en die man raak ook nou ouer. Hy kan seker nie vir ewig speel nie, maar hy het 'n maagspierbesering en dit is hopelik kan hy nog op sy beste wees in die Amerikaanse Ope wat oor so 2 weke begin. Kom ons gaan aan na die golfbaan en dit is mans en vroue kant wat ons gou oor gaan gesels. In die manskant is dit die FedEx beker. Baie fokus is daar op die FedEx beker wat uitspeel by toernooie wat tans plaasvind, die BMW kampioenskap. 70 van die voorste spelers op daai puntelys. Die voorste 30 gaan volgende naweek in Atlanta speel. Die eerste ronde is afgehandel, die tweede ronde later vanaand. Keegan Bradley van Amerika, voorloper 64 gespeel, 7 onder baansyfer en dit is Shane Lowry wat 5 onder baansyfer is net agter hom. Adam Scott ook 6 onder baansyfer. So hulle is van die voorlopers. Van die bekendes Rory McIlroy en Scottie Scheffler albei hoog op hy FedEx puntelys, maar hulle het 3 onderbaansyfer gespeel, so hulle is in goeie posisie. Christian Besainout van Suid-Afrika 4 onderbaansyfer. Hy sal met hard werk om die top 30 in te kom. In die vroue afdeling, dis op die vroue reeks wat daar gespeel word in die Europese vroue reeks, is dit die Marco toernooi wat gespeel word, is ook 'n span kompetisie, daar's individueel en span. Die voorloper daar is Jessica Korda wat 'n briljante ronde gespeel het, 61 wat sy gespeel het en die tweede plek tans is dit meneer de Roy, sy is van België en sy is in die tweede plek, sy het 66 gespeel, 6 onder baansyfer en -11 wat Jessica Korda gespeel het. Nelly Korda, Jessica se suster, speel ook in 'n toernooi en sy was 5 onder baansyfer. Maar Jessica Korda, die voorloper is 'n briljante prestasie. Dit is ewenaar die laagste ronde ooit op die vroue Europese golf toer. En daar's met Jessica na die tyd na haar ronde van 61 gesels, so net om te hoor hoe sy dit reg gekry. So is Jessica Korda. Yeah, no, it was an awesome round. We had a great vibe in the group, and so obviously I was really relaxed, and it was probably the first round I've played in about 3 weeks that wasn't,
20-mile-an-hour wind, so that was really nice, just to be able to settle into the golf course. But yeah, I've never made 3 eagles in a round, so I'm definitely going to remember this one. I mean, in some ways, it's a silly question, but I have to ask, I mean, what went so well for you out there? I mean, was it one of those days where every single aspect of your game was just working? I mean, not really. I mean, they still made a bogey, hit it into a hazard, so I wouldn't say so. I was just keeping it in play and giving myself opportunities and, converting a lot of those. Last month and change, I think, I just haven't really been converting any putts, and floodgates open today, and hopefully they continue tomorrow, but you never know, so that's the beauty of golf. Neo Paints has established a 67-year Namibian legacy, creating personalized paint solutions that blend quality and innovation for the Namibian people. We pride ourselves in being a 100% Namibian-owned company, investing in our country and our people by employing and empowering true Namibians. With every brushstroke, Neo Paints commits to our quality guarantee and always delivering a coat of excellence. At Neo Paints, we always stay true to our country. We are as Namibian as you. Verder dan Jessica Korda, die Korda familie wat baie talentvol is. Jessica en Nelly Korda doen goed in golf en dit is ook Sebastian Korda, hulle broer, wat ook in die top 50 op die tennisreeks is. Kom ons sluit hierdie deel van die middelste deel van die internasionale program gou af met 'n bietjie boksnuus. 'n Groot boks wat Saterdag aand, môre aand is in Saudi-Arabië. Klomp geld wat die manne kry. Dit is Anthony Joshua wat boks teen Alexander Usyk. Usyk is die kampioen. Hy het vir Joshua so 11 maande terug het hy op punte geklop. Dit was 'n bietjie van 'n verrassing geweest as Usyk wat opgeskuif het na die swaargewig. Hy's 'n bietjie van 'n kleiner bokser. Hy's in die ou taal 6'3" en dit is Joshua wat 6'6" is. Maar hulle boks nou vir die tweede keer. Elkeen van hulle gaan 75 miljoen Amerikaanse dollar kry en ook nog deel in van die kyk inkomstes, so baie geld wat die manne gaan kry. So vinnig as ons kyk nou die twee te mekaar opweeg, dit is Usyk wat na 19 gevegte nog onoorwonne is. Dit is Joshua wat 24 gevegte al gehad het, 2 het hy daarvan verloor. Joshua is 32 jaar oud en Usyk is 35 jaar oud en dit is die style wat so 'n bietjie verskil. Dit is Joshua wat hy soos hulle sê ortodokse bokstyl en dit is Usyk wat in die Engelse praat hulle van hy is 'n southpaw, so dit is 2 kontrasterende style wat hulle daar deur die toue klim. So is lekker boks môre aand vir die wat dit kan kyk. Dit is op Supersport. Dit is Anthony Joshua wat boks teen Alexander Usyk. Dis die tweede keer. Usyk die kampioen. Hulle boks vir die WBA, die WBO en die IBF belt. So kom ons vat 'n advertensiebreek, so terugkom maar gesels ons met Andrew Poelman. Baie welkom terug by die Tonnel. Dis 'n lekker Vrydag aand. Die week het weer eens baie vinnig verbygegaan. Ons nog gekyk na klomp internasionale nuus. Interessant wees om te sien wat gebeur na boksgeveg met Anthony Joshua en Alexander Usyk Saterdag aan daar in Saudi-Arabië. Maar kom ons kyk wat gebeur plaaslik. Daar's nie boks in Namibië of in Namibië waaroor ons gaan praat nie. Wel rugby, hooplik boks hulle nie op die rugbyveld nie. Dis groot semifinale van die klub rugby en dan is daar ook skole rugby. Dit is reg oor Namibië wat dit plaasvind. Lekker rugby, Walvisbaai en ook in Windhoek. Maar kom ons hoor wat sê Andrew Poelman. Andrew Poelman is die kundige wat beste weet wat in Namibiese sport gebeur. Hy is 'n senior verslaggewer by Namibia Media Holdings by die Republikein en eerstens het ons gepraat oor die klub rugby bore in die kus en ook in Windhoek. Naweek vir die top 4 klubs wat dan nog in die reisies oorgebly het. So kudos wat in stadiums van die seisoen bo in die liga was. Hulle toe op die einde tweede geëindig, maar nog steeds vir die eerste keer in die geskiedenis wat hulle dan 'n tuis semifinale het.
So dis dan UNAM se eerste span wat dan daarna hulle toe ry. Dat behoort 'n lekker groot wedstryd te wees natuurlik. Kudos wat altoe hulle wedstryde in die liga gewen het tuis en weg. Hulle die eerste wedstryd daar het hulle gewen 20-5. En toe hulle in Windhoek gaan speel het hulle ek dink 34-12 of so iets gewen. Ja, maar dis dan nog maar Gunsteling. ja, soos Roan Kitsoff ook uitgewys het van Wanderers, nou maak dit nie meer saak wie waar geëindig het nie, nou is dit maar net op die dag. Ja, so van Wanderers gepraat, hulle dan nou ook 'n tuis semifinaal wat bo geëindig het teen Reward. Soos Roan Kitsoff vandag of in die koerant gesê het, ja, Reward is nie ligte musiek nie. Ja, so Reward wat dan natuurlik vir Cliven Loubser in hulle geleder het. Hy begin vol op nommer 10. So die dispuut wat daar nou of navraag wat daar nou was vroeër of hy vrystelling gekry het van sy Amerikaanse klap af, dit is dan nou uitgesort en hy is dan wel vir hulle beskikbaar. Wanderers het sy eerste wedstryd teen Reward het hy gewen, ek dink 49-24 en na in die stadium toe die nasionale spelers weg is, het hulle wegwedstryd gaan speel op Reward en hulle toe daar verloor 37-31. Soos jy daar kan sien, Wanderers het eintlik selfs in staat, hulle het geen wedstryd wat hulle nie 'n liga punt kon byvoeg nie, selfs die wedstryd wat hulle verloor het hulle altyd of 'n verloor bonuspunt gekry of hulle het 4-3 gedruk. En so hulle dis hoekom wat hulle toe op die ou ene bo aan die liga geëindig het. Andrew, op die skolekant, daar's ook skole rugby wat voortgaan. Ja, in Windhoek is dit dan nou Windhoek Gimnasium wat op die oomblik bo aan die puntelys lê. Hulle lê dan besoek af by Windhoek Afrikaanse privaat skool wat ook nog nie verloor het nie, al het hulle laas naweek met 2 punte gewen, 10-8 teen Walvis Bay, hulle wegwedstryd daar, so dit hulle is dan nou Saterdag is hulle dan op hulle tuisveld by Windhoek Affiespark by Wanderers teen Windhoek Gimnasium. Daai afskoptyd is 11:30. Die ander 2 wedstryde is altyd by die kus. Walvis Bay privaat hoërskool wat dan die tuisvoordeel het teen Dr. Lemmer. 11:30 is daai afskoptyd. En dan is dit op Swakopmund by ProEd, Windhoek Hoërskool wat ook nog nie verloor het nie. Daai afskoptyd is 11:00. So dit sal ook 'n lekker wedstryd wees. Ja, dankie Andrew, groot skool rugby. Dit is 'n ProEd wat teen WAS speel. Die wat nie in Walvis Bay kan wees nie, kan kyk op Republikein en Irongo se Facebookblad môreoggend die wedstryd daar volg. Ook 'n WAP teen Gimnasium op NTV kan jy dit direk kyk of op ook Sportsrap se Facebookblad. Die ander rugbywedstryd, die groot klap rugbywedstryd aan die Walvis Bay, Kudos wat speel teen UNAM, NTV saai dit uit en kyk ook op Irongo se Facebookblad. Dis so 4:15 daai afskop môre middag. Ons kyk gou vinnig na hokkie nuus. Dis Namibië se Hokkie Unie se veldhokkie liga wat aangaan, wat voortgaan, geborg deur Bank Windhoek en dit is Sondagoggend 9:30 is daar 'n wedstryd, dit is Saints wat speel teen Wanderers en dit is daar by WAS se velde. Kom ons gaan aan na nog 'n bietjie sport wat Andrew oor gesels het en dit is netbal, groot netbal. Namibië se nasionale netbalspan is in aksie in Suid-Afrika, belangrike toernooi en daar is ook fietsry internasionaal was Namibiërs in aksie is en hierso is Andrew Poelman. Ja, Arie, dis dan die Debmarine Desert Jewels wat van Sondag af meeding daar in die Afrika kampioenskap wat ook 'n kwalifiserende geleentheid vir volgende jaar se wêreldbeker is. Ja, so Namibië wat vuur en vlam is om vir die eerste keer ja, almal te verras en vir die wêreldbeker te kwalifiseer. Hulle het dan 5 spanne in hulle groep. Dit is Suid-Afrika wat 5de op die wêreldranglys is. Zimbabwe is 13de op die wêreldranglys. Namibië is 23ste. En dan is daar Botswana wat 28ste op die wêreldranglys is en dan Tanzanië. In die ander groep is Malawi
die sterkste span. Hulle is 7 op die wêreldranglys. Dan is Zambia is daar, Kenia en Eswatini. So uit hierdie hele toernooi uit is daar dan eintlik net 2 spanne wat dan nou die pyp gaan rook en gaan deurdring na die wêreldbeker toe. So dit gaan nie maklik wees nie. Maar met die nuwe afrigter wat hulle aangestel het van Malawi, Mary Waya, ja, so hulle het nou 'n tydjie lank al voorberei en hulle is heel vuur en vlam om die pyp te gaan rook daar. Okay. Absoluut sterkte van die netbal span en dan ook so vinnig dalk dit is ook van die fietsryers wat in die Swiss Epic in aksie is. Miskien so vinnig noem van wie die naweek nog. Ek dink hulle maak môre klaar. Ja, nee, so dis Vera Adrian of Vera Loser wat saam met Kim Lecourt van Mauritius, hulle ry saam as 'n span. Hulle was sover hierdie week of in die tweede of in die eerste posisie, tweede of derde posisie. Laaste keer wat ek gekyk het was so in die derde posisie, so hulle is nog goed op pad om dalk 'n medalje daar te eindig. En dan is dit ook Connie Loser van Switserland wat saam met Tristan de Lange ry. Hulle was in donderdag se skof was hulle 13de. So hulle is ook daar tussen die sterk spanne. Ja, dankie Andrew. Dis groot netbal daar in Suid-Afrika vir Namibië se nasionale span en ook lekker fietsry, groot fietsry in die Swiss Epic. Hopelik kan daar 'n podium losgery word. Maar kom ons sluit af vanaand se program met netbal nuus. Dit is die skole finale van die netbal ligas wat gespeel word. Vandag is daar al baie wedstryde. Môre is die finale so van 10:00 af vir so onder 12 finale en dan gaan dit so aan en so 2:30 môre middag. Dis by Windhoek Gimnasium se bane. 2:30 is die eindstryd van die onder 19 meisies en ook op NTV kan jy volg. Kyk op die skedules ook. Die wedstryde word ook die eindstryde word ook daarop uitgesaai. Nou is 'n mondvol klomp sport gewees hier by in die Tonnel. Hoop dat die span doen goed die naweek. Hoop jy kom op by die sportveld uit môre of oormôre en kan ook self deelneem. En tot ons volgende Vrydag weer gesels by in die Tonnel. Lekker sport naweek. Groete.